sakan, tia apuan ng sakan. Edan mo balay-blay, ensay wag wakan may, dan sa lepra ne batay ba, edan karkan. Sluit die oog. Jesus. Heere, vanoggend is het net oor u. Jesus, baie dankie dat u vir ons die prys betaal het. Dankie dat ons een toekoms het vanoggend, dat ons hoop het vanoggend, Heere. Dankie dat ons weet vanoggend, daar is maar niemand soos u nie. Jesus, dankie vir alles. Daar is vanoggend net dankbaarheid, Here. Daar is volgend dankbaarheid, Here. Want die was bereid gewees om die enigste seun te stuur. Here, sodat hy aan die kruishout kon sterwe, dat ons volgend hier kan staan. Here, ons prys u daarvoor. Here, ek bid vir hierdie diens. Elke broer, elke suster, dat u volgend besonder met hulle sal praat en aanraak, Here. Bid vir die gees, Here. Dat die gees sal beweeg van sitplek tot sitplek volgend, Heere. Dankie, Heere, dat U ons 'n genade kans gee om volgend hier by mekaar te wees. Ons het U lief, Heere. Ons prys U volgend. Ons wil U naam oplig volgend. Halleluja. Jesus se naam met baie dankseg. Amen. Halleluja. Is ons vanmôre bly en dankbaar. Hy het gesterwe sodat ek kan lewe. Halleluja. Kom ons gee hom vanmôre eer soos nog nooit in jou lewe nie. Met jou hande en jou voete word bietjie los in die Here. Halleluja. Ek sê weer die volmaakte prys is betaal deur ons Skepper en ons God. Halleluja. Kom ons sing vanmôre tot Here. When I remember what the Lord has done. Hey. When I remember what the Lord
nie om jou vorentoe by Jesus. Amen. Die kruis het my las laat verdwyn. Give my hand.
wil julle gaan vir ons 'n liedjie sing, prys die Here vir ons wat geliefd is. Halleluja, kom ons bly in aanbidding vanmôre voor die lewende God. Jesus. Jy kan my eers afsit, broer. Die Here sê vir my, ek moet vir my mense bid vanmôre.